Om jou te bekommer is soos 'n wiegstoel of 'n rocking chair. Dit gee jou iets om te doen, maar dit neem jou nêrens heen nie. Nou voel jy jou kop hardloop met jou weg. Jy lê wakker in die nag, dink te veel en voel moeg en gespanne. God se woord het 'n oplossing en gee vir ons 'n beter pad. Jesaja 26 vers 3: U sal hom in volkomme vrede bewaar wie se gedagtes op U gefestig is, omdat hy op U vertrou. Filippense 4 van vers 8 sê: Dink aan wat waar, edel, rein, lieflik, lofwaardig is en doen dit. Die oplossing vir jou angs is God se vrede. Vir slapelose nagte is God se rus. Vir jou besluitloosheid is God se duidelikheid. Vir jou twyfel en skuld is dit God se vergifnis. Jy hoef nie vasgevang te bly in die wiegstoel of die rocking chair van bekommernis nie. Kies om jou gedagtes op Jesus te rig. Hy gee vir jou vlerke van geloof om bo dit alles uit te styg. Maak vandag 'n persoonlike belydenis. Vader, ek kies vrede en nie vrees nie. Ek kies geloof en nie twyfel nie. Ek kies Christus bo alles.